Hallo, wat een voorreg om weer vandag met julle te kan gesels. Almal van ons ken die verhaal van Wolf en die drie varkies. En hoe die wolf gekom het en vir die varkies gesê het dat hy vir hulle opeet en hulle vernietig. En hoe die varkies gehardloop het en hoe hy toe by die eerste varkie gekom het wat vir my huisie met strooi gebou het. En vandag se term is seker 'n eko-vriendelike huisie. En hoe Wolf hom gesê hy moet uitkom want hy wil hom opeet en hom vernietig. En hoe die varkie gesê het, nee, jy kan maak wat jy wil, ek is binne in my huisie. En hoe die wolf geblaas het, en so makkelijk, met die eerste of die tweede blaas, het die strooi huis in mekaar geval. En die varkie hardloop toe, en hy gaan toe by die tweede broer. En die tweede broer het van my huis gebou uit hout, of uit stokkies, of 'n log cabin, in 'n vandagse terme seker. En hoe die wolf weer kom, en sê, kom uit, ek gaan julle opeet, ek wil julle vernietig. En hierdie varkies van hom sê, jy kan maar alles probeer, ons is veilig in ons huisie. En hoe die wolf weer begin blaas het, en hierdie keer 'n bietjie meer gesukkel het, en miskien eers op die derde of die vierde blaas, hierdie huis in mekaar getuimel. En die twee varkies moes toe hardloop na die derde broer se huis toe, wat uit bakstene gebou is. En weer het die wolf daar gekom en gesê, kom uit, kom buiten toe, ek wil julle opeet, ek gaan julle vernietig. En hoe die drie varkies gesê, jy kan maar probeer wat jy wil, ons is veilig. En die wolf het geblaas en geblaas en geblaas. En ons allemaal ken die story, hoe hy toe later moed opgegeet. En die drie varkies toe een groot feestmaal binnen in die huis kon nie, want hulle het geweet, hulle is veilig. En dat niks hulle daar kan kry nie. Nou hier is een baie eenvoudige voorbeeld, en een eenvoudige verhaal van een veerkrachtige levensstijl, of soos die Engelsman sê, a resilient lifestyle, wat ons in die Here moet hê. En die Here self vertel een gelykenis wat baie soortgelyk is hieraan in Matteus 7. En dit gaan oor die wyse man, wie sy fondasie in sy huis op die rots gebou was. En die onverskillige of die dwaase man, wie sy fondasie op die sand gebou was. En ek gaan dit vir julle lees, is in Matteus 7, is vanaf vers 24, en almal van julle weet, ek hou van die Amplified, so kom ons gaan weer uit die Amplified. So everyone who hears these words of mine and acts on them will be like a wise man, a far-sighted, a practical, or a sensible man who built his house on the rock. And the rain will fall, and the floods and the torrents came, and the winds blew and slammed against that house. Yet it did not fall, because it had been founded on the rock. And everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish or a stupid man who built his house on the sand. And the rain fell, and the floods and the torrents came, and the winds blew, and it slammed against the house, and it fell, and great and complete was its fall. Wanneer die storms van die lewe, die winde van die lewe, die vloede van die lewe kom, of dit in die vorm is van 'n liggaamlike siekte, van finansiële probleme, van probleme in 'n huwelik, van 'n situasie by die universiteit of by die skool, enige situasie wat ons vreugde steel, of wat ons energie van ons tap, kan ons na God se woord toe gaan, as ons beginsels, as ons God se beginsels wat ons in sy woord leer toepas, en ons staan op sy beloftes, wat hy vir ons in sy woord gee, dan is ons huis gebou op die rots, dan is ons geloof stabiel, dan kan die winde maar kom, en niks gaan van ons, wat ons gaan veilig wees, en ons gaan saam met die Here binnen in die huis, kan feest vier, omdat ons weet, dat die vyand nie by ons kan kom nie. Maar as ons huis sy fondasie op die sand gebou is, met ander woorde, as ons kyk na die werklikhede, wat ons amper sê rondom ons in die natuurlike, as ons dit wat ons op die nuus sien, dit wat ons in die koerant lees, dit wat mense vir ons probeer vertel, die waarheid van ons lewe moet wees, as ons fondasie op dit gebou is, en ons doen nie wat God in sy woord sê nie, dan gaan die huis heeltemal in een stort, en gaan alles wat jy opgebou het, in een oomblik daarmee heen wees. En dat jy niks om op te staan en dat jy geen fondasie waarop jy enigszins verder voort kan bou nie. Ek wil weer daai stukkie lees wat die Here sê, and the rain fell and the floods and the torrents came. The winds blew and it slammed against that house and it fell and great and complete was its fall. In die natuurlik of in die werklik, as 'n konstruksie, 'n huise konstruksie in sy sleg is en die fondasie is sleg, is die moontlikheid om so iets te herstel skraal, soms selfs onmoontlik, of dis ontsaglik duur. Maar in die goddelike realm, by God, as ons huis op 'n slegte fondasie gebou is, as ons situasie so is, dat ons hele lewe in mekaar stort, of dat ons dink dat die huis in mekaar val, God se genade is onbeskryflik groot. Die Engels sê dit so mooi, His mercy starts new every morning. En hy gee jou die kans om weer van vooraf te begin, om weer jou huis te bou. Die vraag is net, waarop gaan jou fondasie hierdie keer wees? Kom ons maak die keuse vandag en ons bou ons fondasie op God, op sy woord, op sy beloftes. Ons doen wat hy vir ons sê in sy woord. En ons klou vas in sy woord,
Ons staan daarop en dan gaan ons feest weer saam met hom, wanneer enige wind of storm ons omwaai. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat ons vandag kan kom en kan weet, U is ons rots. U woord God is ons rots. Wanneer ons op U bou,